Okay, die 1 Mei 2025 en behalwe dat ons nog steeds binne die koepel is ons nou nie vanoggend in Parys nie. Nee, ons is nou in die Koppies distrik. Wat vir my altyd vreeslik mooi is dat Parys is rande en koppie en berge en al daai klas van dinge waar ons in die Vrystaat natuurlik die vlaktes ken. Nie net die Vrystaat nie, maar ook hier in Koppies se wêreld. Hierdie is letterlik binne in die koepel, met Koppies as die suidelike grens en natuurlik daai rand aan die ander kant Parys as die noordelike grens. By Vredefort in die weste en soos ons altyd sê daar by Weiveld in die ooste. Nou ja, vandag maak ons 'n draai in Koppies om te sien en te kyk en te wys hoe dit klop aan hierdie kant van die Vredefort koepel. My maand wys vir ons beweeg in die rigting van die winter en dit is so lekker koel, vars oggend vanoggend. En vir my is hierdie ook 'n baie belangrike plek, nie net persoonlik nie, maar in die geskiedenis van, as jy wil, die boerevolk. Vredefort weg konsentrasiekamp. Ons is nou op die terrein en hier agter my is natuurlik die Distrikts Landbouunie Greenlands Boerevereniging. Dis waar hulle saal is en dan saam met dit is hierdie terrein, die Vredefort weg konsentrasiekamp Kerkhof. En vir my 'n baken in my lewe, want ja, nie net van my nie, van baie van ons mense se voorsate is natuurlik hier tot ruste gelê. Tragiese deel van ons geskiedenis, maar kom ons gaan kyk. Dit lyk so 'n bietjie verwaarloos en so aan, maar ja, daar is die name aangeteken van ons voorgeslagte. Mense wat gesterf het. Vrouens en kinders en ou mense hoofsaaklik gedurende die Anglo-Boereoorlog. Dis nou die ingang hier oor die treinbrug, oor die treinspoor na Koppies toe. Van Parys se kant af, geniet ons die brug. Hy word gebruik om allerlei goedes op te adverteer, soos wat jy hier inkom by die kakiebosse en al die goed, die Moed, Taxidermie, Woema Petrol, nog Woema, Jostas, Agri Petroleum. En dan hier is ons in Koppies dorp. Hier kom ons in. Eerste indrukke, lang gras, doringbosse, bome wat binne in die pad groei. Ja, ouens, dit lyk darem maar regtig terrible. As jy vat, eens op 'n tyd was Koppies die juweel van die Vrystaat. Dis nou klompie jare terug, maar ja, inderdaad was dit so. Right nou, hierso is Koppies se ou watertoring in die verkeersdepartement hier aan die ander kant. Ja, met sy bordjie op, welkom in Koppies. En ja, bosse. Hier word nie gras gesny nie en ook nie bome gesny nie, doringbome by die dosyne. Ai, gate in die paaie. Kyk, daar's nie 'n plek sonder pothous nie, ons moet vrede maak daarmee, almal het pothous. Die kerkie is daarom nog netjies skoon, die jaard, en dan is ons hier by die boubedrywighede in Koppies. Blue Green Construction Plant Hire, ja nee, hier gaan die manne, hulle is besig met hulle dinge.
aan die werk hier op die 1 Mei binne in Koppies. Staan hier so ouens vir arbeid. Natuurlik is Senwes toe vandag. Nog gate in die paaie, ons moet maar mooi ry hier. Om nie in 'n gat in te val nie. Ons stewige gate hier in Koppies. Lekker. Right ou, hier kom ons nou af. Definitief in die hoofstraat in. Die eerste besienswaardigheid hier in Koppies is daar aan die oorkant. Daar sien ons Esterbel Robinson se park. Ja, die manne waai, daar so is Esterbel Robinson se parkie. Right ou. En sy was natuurlik nou een of ander baie belangrike persoon in die verlede. En dan het ons nou hierso die garage Vuma. Vuma is hier waar jy kan petrol ingooi. Ons het hier 'n winkeltjie wat oop is. Ons het Walson se slaghuis. Ja, nee, die dinge is aan die roer. Walson is ook vandag vir besigheid. Butchery. Ja, die butchery. Lekker. OK. Kom ons vat so Drentel rigting af hier. Waar is die ander mikrofoon? Food zone hierso, lyk nie baie kosher nie, maar ja, sy deure is oop op werkersdag. Oorkant food store is daar 'n groentemark lyk vir my ding. Hier aan die kant. Ja. Vars groentetjies, dit lyk te lekker. The U-Save hier in Koppies. Ja, dit lyk vir die besighede is oop. Hierso is nog 'n winkeltjie wat allerhande halal takeaway. Baie kos hier so in Koppies. En dan 'n bietjie hardeware ook sien ons. Bietjie hardeware winkels, daar's planke. Koppies Cash and Carry, morning. Cash and Carry, hierso is Absa JH Cash Loan. Ja, jong, hierso is rye en rye besighede hier in Koppies lyk vir my. Hierso is die Black Label Tavern, Noord-Vrystaat drankwinkel, lyk vir my duidelik onder Chinese bestuur. En ons het vir Absa, ja, gaan ons. Koppies apteek, ou baken hier in Koppies, jare en jare al op dieselfde plek. Een van die ou besighede, ek wil amper sê dis die enigste een behalwe Absa wat nog oor is van as ons nou moet 'n lyn trek 1994 tot nou toe. Is dit alles net nuus. Nee, die Pep is ook nog hier, Pep Stores, nog 'n ou baken in Koppies, joh. Pep is al vir jare en jare hierso. En laas Pep was natuurlik F&B, maar hy is lankal nie meer F&B nie. Dis nou die Herbal Clinic. Koppies Herbal Clinic en Cellular, ja. Ons het 'n Stop Shop General Dealer hierso, Cover Yourself. Interessant. En dan natuurlik die ou Hell's Garage. Hy is nou ook iets anders, die ou Springbok Kafee. Hy het nog steeds sy selfde naam, Springbok Tea Room, vir jare al, 100 jaar. Hier was altyd die garage gewees. Dit is nou een of ander besigheid reg oorkant die NG moedergemeente van die kerk, hier in Kerkstraat in Koppies. Ja, al die ou besigheidjies. Nee wat, daar's nou die derde een hierso, ons se Louis op die linkerkant. Dis nou weer Louis. Hy's ook al baie jare hier in Koppies, nog steeds volwaardig. Besigheid. Ons is amper deur die dorp. Tussen die gate deur. Hier gaan ons. Hierdie was die ou Standardbank. Hy's nou ook omskep in een of ander besigheid wat niemand weet wat nie. Meer harde woorde. Ja, snaakse name. As hy nog steeds koswinkeltjies. Hierso is nog 'n motorhawe. Beauty salon. 'n skoonheidssalon, Stralita Motors bestaan nog steeds, kan jy dit oor vertel. Maar dis nou ook 'n takeaway en dan het ons natuurlik die poskantoor tussen die gate. Jesus, hierdie ouens se potholes is erg. Die poskantoor reg oor kan die munisipale gebou. En dan reg langs die poskantoor is die Koppies Landroshof. En langs die Landroshof het ons die polisiestasie. Die polisiestasie in Koppies. Dan het ons JV trekkers. Dit lyk vir my baie groen hier by JV trekkers. Ons het die KLB beheerkamer reg oor kan die Emily Hobels. Reg oor kan die Emily Hobels aftreeoord hier in Koppies. Natuurlik Emily Hobels ook groot in die geskiedenis. Na die Boereoorlog het sy hier 'n kantskool gehad. En natuurlik Emily Hobels ter ere van haar, die Emily Hobels. Koppies is so propvol geskiedenis.
Ja, en so lyk dit in die dorp. Vroegoggend op die 1 Mei 2025, die plek Dit is is sleg lyk dit hier. toegegroei. Ja, yes. Dit lyk nie goed nie. Nog 'n paar huisies. O, sjoe, kyk daai mooi huis. Sien jy daai mooi huis? Ek het hom gesien. My droomhuis. Sjoe. Sleg lyk dit hier. Nee. Okay, ek weet ek moet op dit sê. Maar dan moet ek. Sjoe, dit stink. Ryk soos Riewil. Haai, Dit ryk soos Riewil. is dit? Dit stink aan. Nee, ek kan nie. Op 'n by 'n wildplaas. Ek is Koppel TV. My naam is Christine. Ons is vanmôre hier in Koppies en hier in die straat, reg in die strate, lê daar Riewil. Julle, dit ryk sleg, dit stink vreeslik. En soos ons ry, sien ons wraggies kyk hier oorkant hierdie huis. Is hier rou Riewil. Julle ouens, dit is sleg. Hoe verwag hulle die mense moet met dit saamlewe? Wanneer kom sorteer hulle dit uit? Hoe lank lê dit al so? Dit vrot hier. Dis regtig om van naar te word. Werklik waar, dit is 'n oorweldigende Riewil reuk op hierdie plek. Die grondpaaie hier in die Koppies distrik lyk baie beter as die teerpaaie in die dorp. Nog steeds in die Koppies distrik, historiese plekke. Ek is 'n ou vir historiese plekke, vir geskiedenis en wat daarmee saamgaan. Nou hier waar ons nou is, Rooiwal, of dan beter bekend as Rodewal. En die ouens wat in die geskiedenis belangstel, sal weet, die naam herken, die slag van Rodewal. Iewers daar in 1901 was hier by hierdie stasie 'n vreeslike groot veldslag gewees. Ou generaal De Wet aan die een kant met kommandant Vroneman daar van die Heilbron distrik aan die ander kant. En wat gebeur het is die trein van die hawe af van Kaapstad wat al die Britse soldate in daardie tyd Suid-Afrika, die ZAR en die Republiek van die Oranje Vrystaat was. Al hulle kos, drankies, klere en 'n klomp goed, maar belangrikste van alles was die soldui van die hele Britse weermag wat op daai stadium in Pretoria was op daai trein. Toe gaan De Wet en sy ouens en hulle knip die telegraaflyne tussen hierdie stasie, Rodewal en Kroonstad, waar die rangeerwerke was, knip hulle die telegraamdrade af. En die ouens daar in Kroonstad sê, nee, die trein kan maar ry. Intussen tyd gaan hulle en hulle blaas die brug op wat oor die Renosterrivier loop. En dit het tot gevolg gehad dat daai trein hier op hierdie stasie, Rodewal, kom stop het en 'n baie maklike teken was vir die boeremagte. Ja, hier's van die ouens wat op daai veldslag gesterf het, aan die Britse kant. Aan die boere se kant het daar een burger gesneuwel, een in Meiburg, ook daar van die Heilbron Kommando. In hulle skermutseling met kommandant Vroneman het hy die gees gegee. Daar was stories dat hy per ongeluk deur een van sy eie manskappe doodgeskiet is. Nietemin, die kort en die lank daarvan is, die boere het daai trein geroof met al die wapens en alles wat hulle kon vat en natuurlik al daardie baie geld. En tot vandag toe is daai geld skoonveld. Generaal De Wet en sy boeremagte het alles gevat wat hulle nodig gehad het en kon kry en die res aan die brand gesteek en tot niet gemaak. Hier by die kerkhoffie by die slag van Rodewal het die vroeër toerisme afdeling van die Vrystaat hierdie borde laat opsit wat die hele storie baie deeglik en baie duidelik laat uitspel het, maar ja, die kwaliteit is nie so goed nie, ons kan sien dit het erg verweer. So ongelukkig, ja, dat hierdie stukkie inligting op hierdie stadium verlore gegaan.
Koppel TV. My naam is Christine Meyer. Ons is vandag hier by 'n begrafplaas op Koppies en ons wil net 'n bietjie gesels vandag oor hoe mooi dit is hier. Ons weet wel dit is die munisipaliteit se verantwoordelikheid om begrafplase oor die algemeen wat publiek is, mooi en skoon en netjies te hou, maar hier is die perfekte voorbeeld van 'n plek wat lyk of dit gereeld in stand gehou word, skoon gemaak word, grasies gesny word en die grafte lyk nog baie mooi. Hier's grafte van die 1800s en dit blyk nog splinternuut amper. Dit is regtig mooi. Ek dink dit dra 'n sterk boodskap oor aan hoe ons wil hê dit moet by ons kan lyk. Hierdie lyk nie net soos 'n begrafplaas nie, maar soos 'n tuin van herinnering. Dit is baie mooi hier en dit lyk soos 'n plek wat mense kan sê hier word daar na ons voorvaders en ons ouers en oumas en oupas ensovoorts mooi gekyk en ons gee om en ons het respek vir hulle.